Die familiealtaar, Bybel lees. As iemand dan vir julle sê, kyk, hier is die Christus, of daar, moet dit nie glo nie, want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan, en hulle sal groot tekens en wonders doen om, as dit moontlik was, ook die uitverkorenes te mislei. Matteus 24 vers 23 en 24. Boodskap lees. 'n Valse Christus is 'n valse gesalfde, want Christus beteken die gesalfde. Hoeveel weet dat Christus die gesalfde een beteken? Daar sal valse gesalfdes wees en hulle sal hulle self profete noem. Maar hoe sal julle hulle herken? Deur die woord. Dis hoe julle dit sal weet, deur die woord, of hulle reg is. Hoe sal ons hulle herken? Dit sal deur die woord wees. As hulle sê dat hulle die woord het en dan die woord ontken, dan is daar niks daaraan nie. Maak nie saak wat hulle doen nie. Hulle mag die siekes genees, hulle mag die oë van die blindes oopmaak en die woord ontken. Bly weg daarvan. Gee nie om wat dit is nie. Bly by daardie woord ongeag, want baie keer het ek voodoo en allerlei dinge onder genesing sien plaasvind. Hier sit broer Sidney Jackson en Sister Jackson vanoggend uit Suid-Afrika. Hy kan hier opstaan en oor daardie onderwerp werklik 'n paar dinge vertel oor wat daar onder aangaan. Ja, seker, mense gaan na afgode en word genees. Sien julle, hoekom? Net soos Dr. Agari my daardie keer sterk aangespreek het omdat ek gesê het dat die duiwel nie kan genees nie. Hy het gesê, 'n man wat voor soveel mense staan soos jy, met sulke swak teologie, het hy gesê, om te sê dat die duiwel nie kan genees nie. Hy het gesê, ons het 'n vrou reg in ons omgewing wat 'n voorskoot ronddra. Mense kom na haar toe en gooi geld in daardie voorskoot. Dan vryf sy hulle en neem hare uit haar kop en bloed uit hulle are en sit dit op haar en gooi dit agter haar en sy mag nie omkyk nie, anderste kom die siekte terug na die mense. En hy het gesê 30% van hulle word gesond. En dan sê jy die duiwel kan nie genees nie? En ek het gedink, o my, ek het hom teruggeskryf en gesê, geagte meneer, het ek gesê, dit is vir my 'n vreemde ding dat 'n dekaan van 'n Louvre College se teologie sou baseer op ervaring in plaas van op die woord van God. Sien, die woord van God sê dat Satan nie Satan kan uitdryf nie. Dit besleg dit. Jesus het so gesê. Toe het ek gesê, jy mag wonder hoe hierdie mense deur daardie heks genees word. Dit is omdat die mense self dink dat hulle deur daardie heks tot God nader. En genesing is gebaseer op geloof, nie op hoe regverdig jy is, hoe goed jy is, hoeveel jy die gebooie onderhou of wat ook al nie. Dit is uitsluitend op geloof gebaseer. Alles is moontlik vir hom wat glo, sien? Dit is nie gebaseer op hoe goed jy is nie. Ek het 'n prostituut na die platform sien kom en onmiddellik genees geword, en 'n toegewyde heilige vrou oor die platform sien gaan en dit mis. Sekerlik, dit is gebaseer op geloof. As jy kan glo, nie op geregtigheid nie. Vrae en antwoorde 23 Augustus 1964 deur William Marrion Branham.